Kan ons net 'n oomblik van stilte kry vir Bouwer na daai uitstekende kopskoot? Nadine, die oorlog is verby, so nou is ek hier by jou. Wat doen ons vandag? Jy weet as jy daar voor die braaivleisvuur staan en daai heerlike rampe net vet braai en almal vra vir jou oor hoeveel minute eet ons en jy sê 5? Ja. Ek gaan seker maak dat jy by jou woord hou en vir jou oorlosie maak. Ek wil tyd daarvoor. Klein bietjie tyd. Okay. Wat wil jy met ek doen? Die vorm van die oorlosie moet nog uitgesny word. So hier is 'n figuurskaag en hier is 'n bord. So gaan jy vir ons die eer doen. So praat van figuur, jy weet ek het nie 'n dad bod nie. Ek het 'n vader figuur. Goed. Anyway. Wys hoe sal jy dit doen, Joe? Sjie. Glad nie te sleg nie. Ek kan nie met 'n skerp, maar met hierdie ding. Ja, ek sien. En daar het ons 'n perfekte ronde gesig vir ons. Sê vir my perfek. Perfek. Dit is perfek rond. Dankie. Dankie hiervoor. Okay, wat doen ek nou? Nou gaan jy vir ons 'n gat daarmee boor sodat ons oorlosie meganisme daar kan inpas en dat ons ook die middelpunt het van ons sirkel vir die verwerk. Okay. Is jy seker daai is die middel? Dit is jou probleem. Dis dit nie. In die middel. Is jy doodseker? Nee. Wat doen ons volgende? Nou gaan ons hom met verf, maar voordat ons dit doen, gaan ek vir jou laaste gereedskap gee sodat jy net vir ons bietjie skoon maak as jy. My ouma se vervoer. Ek neem maar aan ek kan gou huis met skoon maak, so ek sê hulle net nou. Maak dit seker jy maak oral skoon. So Nadine het my vroeër 'n houtbord rond laat sny, 'n gat in die middel laat boor. En nou moet ons verf. Okay, wys my asseblief. Ek het gedink om 'n geometriese patroon op die oorlosie te skep wat aansluit by jou industriële braaikamer. Jy gebruik groot woorde. Geometries. Ja, net soos vierkante en driehoeke. O, okay. Los sê dit. Goed, hierdie gaan 'n halwe sirkel wees en dan 'n pizza skyf. Okay, ek hou van pizza. Ja. Plak ons. Ons gaan nou reg deur die middel met ons maskeerband plak wat ons hoop die middel is. Moenie hoop nie. Ons moet seker maak. Dis nou te laat. Onthou net altyd solank jy jouself geniet. Geniet jy jouself, ja? Ek doen. Vir 'n egalige tekstuur wil jy met 'n sponsrol werk. Wel, gedaan. Trots op. Ek is. Dankie. Sien dat jy wil jou spons nou egalig kry en oortollige verf wil jy hier afrol. Mm-hmm. Jy wil nie die area oorbewerk nie. Goed, baie dankie. Ek sal dit onthou. En daar's nie 'n verkeerde manier nie. Ons kan foute regmaak. Ja. Dat is baie mooi geverf, Jou. Ek leer by die beste. Ek sal eendag daar by julle fabriek kom klasse aanbied. Rarig, sê ja. Ons kom help. Maar dan wil ek soos 'n superhero outfit, Tjhoko Joe of so iets. Wat mooi is dit? Dit is 'n mooi kleur. Gaan ons die maskeerband verwyder om te sien hoe lyk die eindproduk. Ja. Dink jy puntjie is enig wat? Daar is hy. Die geheimis, jy kan glad nie 'n fout maak nie. Nou kom die wysers. Groot een kom eerste. Is die lang arm of die kort arm? Daar is die kort arm. Hier is die lang arm. Goed, hier is so wiggie wat ons gemaak het. Wat ons met hierdie lekker sterk gom gaan plak. Goed. Bietjie oppe. Nog oppe. Daar's hy. Jy seker? Ja, want ek het die spyker gemeet. OK, hy's vas. Dit lyk pragtig. Gaan ons 'n plek soek om te hang. Kom ons hang hom. Okay, jy moet net kyk of hy reg is. Ek sal vir jou skree. Bietjie na links. Zena. Dis perfek. Okay. Is dit al tyd om te braai?
Nee, Joe, daar is nog baie werk wat gedoen moet word. Al weet ek nog hoe broodjies vir hierdie bereik is.